You've heard of type 2 diabetes, but you may not know about pre-diabetes, its precursor, which affects 1 in 5 South Africans. Keeping your blood glucose under control through wise food choices can stop pre-diabetes in its tracks. Met diabetes week in ons gedagtes is het baie belangrijk dat ons allemaal moet kyk waarna ons eet. Dit gaan nie net oor jou bloedsuikervlakke wanneer jy reeds gediagnoseer is met diabetes nie. Jy moet ook kyk wat jy eet sodat jy juist nie die probleem optel nie. En een van die belangrikste goed is om te eet met kos te eet met baie vesel in, sodat jou bloedsuikervlak juist stabiel bly. Goed soos lensies, peule, kekerertjies, havermout, vrugte, groente, dis die belangrike goed. So min as moontlik geproseserde kos en natuurlik so vars as moontlik. Ons gaan vandag 'n lensie bygereg maak. Jy weet, jy genooi word vir 'n braai en jy het lus om iets saam te vat of jy word gevra om iets saam te bring, so mens so geneig om vas te haak by brood en aartappels. Maar lensies is 'n wonderlike element juis wanneer ons kyk na ons bloedsuikervlakke. Ons gaan vandag 2 koppies bruin lensies in 'n kastrool kook en iets wat baie lekker is is om nie net met sout en peper te geur nie. Ek sit sommer vars roosmaryn saam met die lensies in die kastrool. Dit gee 'n heerlike geur en dan het mens sommer minder sout ook nodig. So terwyl die lensies kook, 2 koppies met so 4 koppies water, gaan ons die slaaisaus voorberei. Balsamiese asyn, olyfolie of avokadoolie, lekker vars gekapte roosmaryn weer eens daan en so 'n bietjie heuning. Dalk 'n bietjie sout en peper, maar nie te veel nie. En dit is dan jou slaaisaus, dood eenvoudig. Focusing on high fiber and fresh foods will reduce your risk of developing type 2 diabetes and will also go a long way to improve your overall health. En die ander elemente wat bykom is gekrummelde feta kaas, lekker songedroogde tomaties wat sommer in repe gesny is en dan vir kleur, want dit is toch so belangrik as 'n mens eet. Jy wil, dit moet lekker lyk ook. Klein spinasieblare, vars basiliekruid, vars roket, alles by mekaar gemeng en selfs al is dit lensies, beloof ek jou sal allemaal lekker saam eet. Onthou met suikersiekte is dit belangrik dat jy suiker natuurlik so ver as moontlik moet vermy, maar iets wat jou vol laat voel en jou bloedsuiker lekker stabiel hou, soos hierdie lensiegereg, is nie die antwoord. Ek sal net dit eet.